Saak noem er een appel, Adam en Eva. Nou Adam, sê vir my man, hoe het jy by die appel het? Hoe, jonge, is Eva. Eva, daar is guavas, daar is apricots, daar is ek weet nie wat nie. Kyk daar, die man eet 'n pizza. Hoe is dit dat jy met die appel het gekom? Ja, onthou ek self vir Adam se lek. Iets aan hoor maar by die slang het was ook nie. Wou, hoekom moet ek slang wees? Wat maak dit saak? Want nou is jy die slang. Nou maar wat se tipe slang is dit? Jy's kort en jy's klein, so jy pas vir die slang. Kort is die lengte waarmee jy met jou hare sukkel. Wat dit saak, want nou is jy die slang. Hoekom het jy vir Eva die appel gegee? Ek het mos vir haar die appel gegee. Ja. Met handen wat ik wakker.